Goed, so ek lees graag vir julle uh, ons my 'n donderdag aktuël uh, soos wat ons graag doen wanneer ons donderdag bymekaar kom en my eie perspektief op die wêreld. Ehm um, ek het die opskrif hy hou die hele wêreld in sy hand. Die wêreld is baie groter as Suid-Afrika. Soms raak 'n mens so gefikseer met jou eie swaar kry en die van jou mense dat jy vergeet dat ander mense ook swaar kry. Twee plekke wat gedurende die afgelope daaronder aandag gekom het is die aardbewing in Haiti en gebeure in Afghanistan. En 'n vernietigende aardbewing wat die land getref het, is bykans 2000 mense dood en meer as 10000 beseer. Die tropiese storm Grace het reddingswerk verder bemoeilik. Terwyl noodvoorrade die land instroom, lê die uitdagende taak van die opbou van infrastruktuur wat tot rommelhoope gereduseer is nou voor. Mag die Here deur sy gees die mense van hierdie seën en hulle onderneem. Dan ook Afghanistan waar mense in hulle duisende vir die Taliban probeer vlug tonele van desperates wat in sitplek op 'n vliegtyg probeer verseker is aangrypend terwyl die Taliban die internasionale wêreld die versekeringe gee dat hulle vryhede aan vroue sal gee, nie bloedvergieting gaan toelaat nie en 'n ordelike oorgang wil verseker kan niemand 'n mens kwaadlik neem as jy dit met 'n knippie sout oorweeg nie. In die verlede is mense brutal en genadeloos onthoof, ledemate is sonder meer afgekap en ander is gestenig. Mense is genadeloos gejag Hoe verskriklik sal dit nie die dag van oordeel wees wanneer mense rekenskap moet gee oor wat hulle met God se mense gedoen het nie, nee, want ons is almal God se mense of jy nou in 'n ander geloofstradisie behoort of nie. Aan die tuisfront saai COVID-19 steeds verwoesting. Dit is ontstellend dat gegee word die hoeveelheid mense wat of COVID onderlede het of kry of selfs daaraan sterf. Daar is steeds mense is wat agterdog en verwarring saai. Hyder aard is elke mens geregtig op sy opinie en mag elkeen vir homself besluit. Ek wil op geen manier daarop inbreuk maak nie en ek wil ook sê vir mense wat inluister, my bedoeling is nie om inbreuk te maak op jou reg om vir jouself te besluit nie, maar mag ek tog net hierdie volgende paragraaf lees. 'n Mens staan verbaas oor die tipe redevoering wat aangebied word vir waarom vaksines nie geneem moet word nie. Ek persoonlik ontvang soveel boodskappe met ontstellende veralgemeningen en verdagmakery. Dit is baie maklik om daai aansprake wat gemaak word op die internet te kontroleer. Jy hoef net te gaan, al die inligting is daar. Gedagtes soos dat COVID-19 ook die vaksines deel van 'n program is om die mensdom uit te wis. Dat die vaksines nou onskuldig voorkom maar oor 5 jaar sy tol gaan eis. Dat dit onvrugbaarheid veroorsaak. Dat stafte syfers onbetroubaar is, dat wetenskaplikes kop in een mis is met die vervaardigers van vaksinus en deel in die winste. Dat satelliete in die buiterym rondswerf wat daar rondswerf spoedig met alle gevaksineerdes gaan begin kommunikeer. Dat fetese gebruik word in die vervaardiging van vaksinus is ook lopend ongeloofwaardig. Jy het nie eers baie onderskeidingsvermoë nodig om daar te sê maar hier's hier is iets hier's iets nie lekker nie. Hem um, godsdienstige besware soos die merk van die dier, wêreldbeheer en om die vaksinete te neem is ongeloof. Dit oortuig mense ook nie dat die Here 'n mens inderdaad beskerm is so. In 'n mens se waardering vir mense wat redeneer, maar die Here sal my oppas. Maar dan moet 'n mens konsekwent wees en geen ander medikasie neem nie. Jy dacht, kan tog net opste van COVID-19 redeneer, die Here sal my oppas en sal my bewaar. Maar oor jou hartkwal of hoë bloeddruk Daar het jy 'n ander benadering nie. Daar drink jy die pilletjies soos die oom met my noudig wel het. Ook 'n probleem met die COVID. Ek sê oom drink jy medisyne. Hy sê hope. Nou dan moet ek mos die Here volkome en konsekwent vertrou. Ek kan mos nie net kies waarvoor ek hom vertrou en nie vertrou nie. Ek vra maar. Wetenskaplik is mediese en ander rolspelers wat hulle met die vaksinë identifiseer is mense wat glo waardig is en wie se integriteit bo verdenking is. Ek dink aan Michael Mole. As 'n so 'n persoon, Dr. Michael Moore, mense dis daarom vir jou 'n netjiese man daai. En gister se beeld, hy is woon op 'n gelowige. Is daar 'n boodskap wat hy skryf? En stowwe is mense is se lewensredders. Nou kyk dan na die mense en sien net maar kan ek verragtig glo dat hierdie man wie se lewe van integriteit getuig, homself aan sy neusland rondlei en deel is van 'n wêreldwye afspraak om mense in massa te vermoor. Dit sê net jy nie wag 'n bietjie. Ek het gister 'n program by Radio Kansel wat nou so 'n pot gooi beskikbaar is, het ek met drie persone wat by die dood omgedraai het gesels met COVID-19, Dr Gerard Botma, Dr Chris um, Malan en 'n uh, professor Henie Stander. Hulle alreeds by die dood omgedraai. Julle hulle verhale is verskriklik. Dit is verskriklik wat hulle beleef het en nou, ek het ook twee wetenskaplikes gehad Afrikaanssprekende wetenskaplikes wat deelgeneem het aan die gesprek een 'n viroloog van die Universiteit van Pretoria professor uh, het ek nou na naam reg uh, Meyer as ek nou Venter Venter en dan ook ehm um, ehm um, Angeli Kudsia die getuienisse van hierdie mense wat ontstellend en die impak wat COVID-19 uh, op hulle gehad het wens jy die grootste vyand nie toe nie Miskop, miskien wil mense dit bietjie gaan kyk. Dit is by www.radiokansel. Jullie gerus ook gaan kyk. Dit is absoluut aangrypend. Eh uh, Henie was ingeënt, maar uh, twee van hulle het uh, Henie het een ent gekry, sy al oor 60, uh, maar sy gesondheid is ja en en ook Gerard. Sy gesondheid was gekompromiteer, maar eh uh, Dr. Uh, Chris Malan is baie baie fiks van van Rivier Sonder End of iets met 'n Rivier en 'n so, End te doen daar iewers in die Kaap is hy en ek ken hom ook persoonlik. Ek ken al drie persoonlik. Ja. Ja, ja. ja, ja. wat nou in die kerk bode is. Ja, hy een. Mense wat weet hy is is on onsettend. En nou toe ek op nou goed, dis al by perspektief by Radio Kansel kan mense nie die pot gooi gaan luister. Ehm um, maar wat hulle vir my gesê het, een van hulle het ook in die einde sê, wil jy wil jy, trouwens, hulle ek trou ons hulle altyd in getuienis ook gesê in 'n verhaal, maar aan die einde het een van hulle gesê toe ek sê sê praat met mense wat nog huiwerig is, groot waardering teenoor hulle. Ek bedoel nie om mense te te sê, te sê ek het by iemand aangesteek. Jy sien dis die ding. Jy mag sê dis my keuse maar jy kan vir iemand anders om dit Covid selfs vlaymend by jou teenwoordig kan wees en jy ander mense kan infekteer. 'n so, Ou moet so mooi dink hè. Die gedagte is dat jou keuses ander mense nie raak nie en dis van al is, dit's van waarheid ontbloot. Jy weet nie, we, weer eens as jou voorbeelde of vriendskaplike bevindings en navorsing gegrond is, as die mense wat jou inlig inderdaad is wie hulle sê hulle is en jy kan hulle met jou hele wese vertrou, doen soos jy dit goed vind. En ek het mense binne my familiekring wat huiwerig is oor die entstof. Sê so ek bedoel nie om negatief of lelik te wees nie, maar jy skuld jouself dit om jou seker te maak, seker te maak van die feite. En het jy al met een van hierdie wetenskaplikes gesels? Ek sal jou die telefoonnommer gee en dan kan jy hulle vra met daai mense kontroleer. Ons het baie wysheid nodig. Ek sêdaf soms word 'n mens oorweldig deur die uitdagings wat op jou pad kom. Dis 'n moeilike en hartseer tyd waarna ons lewe, maar die son kom elke dag weer en weer op en solank as wat dit gebeur, is daar rede om te hoop, te glo en voort te beër. En ek het gedink aan daai liedjie wat sê hou die hele wêreld in sy hand. Hy hou die grootte dinosourus, die oupas en oumas hiersou nê in sy hand. Hy hou die kleinste feinste babitjie in sy hand. Hy hou vir ouma en vir oupa, hy's so bly, ook in sy hand. Hy hou vir mamma en vir pappa in sy hand en hy hou vir my en vir jou ook in sy hand. Hy hou die hele wêreld in sy hand. Maar ons het nodig om met verantwoordelikheid op te tree. Kom ons bid net. Here, ons sê vir U baie dankie dat ons kan saam bid. In die eerste plek vandag, ag, die wêreld is te mekaar maak. As dink aan Haiti uh dit moet verskriklik wees as jou leefwêreld letterlik rondom jou inplof uh geliefdes in pyn begrawe is reddingswerkers um medoenloos probeer om lewens te red uh te midde nog van daai ander uh tropiese storm Grace wat ook nog getref het um en al die nood wat daar is here ons bid vir uitkoms dankie vir vir, vir uh, instansies lande eh uh, bedieninge wat die mense van hierdie bystaan sal u noodwerkers ondersteun vir hulle buitegewone krag gee vir hulle beskerm vir hulle bewaar Here ons bid vir daardie land ons bid vir Afghanistan waar ons sien hoe dit mense eh uh, paniekbevange probeer om weg te kom uh, uit daardie land uit grense oorsteek en um, en hulle lewens nie seker is nie Here ons pleit in Jesus se naam dat u mense, u mense, mense is u mense, dat u hulle sal beskerm en bewaar. Here, ons bid dat u gewelddenaars tot bekering en inkeer sal bring. Ons bid Here dat u kragtig sal onderneem. Ons bid in die naam van Jesus vir die Afghanistanë, mense in daardie land. Ons bid ook vir gelowiges in beide daardie lande dat u ook vir hulle sal versterk, ook wat hulle getuienis betref. Here, ons bid vir geliefdes uh hier onder ons wie se name ons volgens genoem het en uh, elkeen van ons het mense binne ons verwysingsraamwerk wat siek is en ons streef vir hulle in ag dierbare Here ees steeds God u is op die troon sal u in die groot genade vir hulle naby wees ons bid vir hierdie hele Covid episode wat steeds met ons is met al sy hartseer en ontwrigtinge te leerstellings en pyn en, pijn, en uh, alles wat daarmee gepaard gaan Here visies wat agtergelaat word. Ag, daar is soveel soveel dinge wat gebeur rondom hierdie pandemie. Ag, Here God, kan ons vir U vra. Ons mag mos vir U vra. Het ons tog nog gehoor die afgelope uh, 3 keer wat uh, mense hier by ons kom preek het, eh uh, kandidaate vir die vir die vir die vir die pos van gemeente leraar uit Jeremia 32. Ek is God, sou enigiets vir my onmoontlik wees. En U wat roep dat ons huise sal bou, Here en grond sal koop en dat ons sal bly saai ook in 'n desperaat tyd soos hierdie, omdat U 'n verandering sal bring in omstandighede. Dis die God vir wie ons aangryp in die naam van Jesus en vra vir uitkomste wat hierdie saak betref en ook dat die waarheid sal seef vier en dit wat die duiwel bedoel om mense te te ontseeni en weg te hou van die genesing wat van U af kom ons het gebid daarvoor Here dat U wysheid en insig sal gee ons bid vir die gemeente in hierdie tyd van beroeping dat U wysheid sal gee ook waar die beroepingsvergadering eerskomende maandag is en dat U wil volmaak en wonderlik sal geskied ons vra dit in die naam van Jesus amen Oké okay, skappies, ons het die ewigheid voor ons. Ons hoef, hoef, hoef nie alles vandag te doen nie. Ons kuier weer saam. Kom ons gaan aan met hoofstuk 3 van Filippense. Julle sal onthou uit die, die vorige twee geleenthede uit, uh, het ons gesê dat hierdie gemeente baie baie besondere plek in die hart van Paulus ehm um, bekleed Uh, hy was baie by Liefde gemeente dit was 'n gemeente by wie hy op verrassende wyse uitgekom het uh, toe die Here vir hom toe hy in Troas was en hy eintlik op pad was na 'n ander plek toe hy in Silas sy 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 sy, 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 sy uh, reisgenoot en Timoteus en sommige plekke het Lukas ook saam met hulle gegaan het die Here vir hom oortuig in daai nag gesig uh, dat hy van rigting moes verander het hy by Filippi uitgekom het hy 'n baie klein gedeelte klein hoeveelheid mensies daarbye mekaar gekry die Joodse gemeenskap en veral hulle wat ehm um, uh, ja wat dan vanuit die Joodse eg Joodse gemeenskap kom was 'n klein hoeveelheid mense daar moes ten minste 10 volwasse mans wees om 'n sinagoge te vorm en daar was net 'n paar dames uh, oog sins bymekaar uh, en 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 maar hulle was uiteindelik ook die vonk wat God gebruik het om 'n gemeente in Filippi uh, van die grond af te kry iem um, hy het daar gewerk tot op 'n stadium dat hy ehm um, uh, natuurlik in die tronk gegooi is, mishandel is, agter die hele klomp dinge, uiteindelik is hy daar weg. Ehm um, Paulus bevind homself nou en dit het ons in die eerste twee hoofstukke gesê, bevind homself in Rome, uh in die gevangenis en ek het soveel waardering vir hom, julle, ons is maar in gesel op ons gerief nê, nee. as ek nou maar net dit wat ek nou net vir julle vertel het van ons vakansie ervaring, hoe ontwrigtend dit was. Dit gaan nie net oor die oor die grootjies nie. Wat gaan oor die ontwrigting nê? Nee? Want jou jy is mos maar geset in jou ways en jy het 'n manier van dinge doen en alles en uh, ons ons is gewoond aan ons aan ons um, ons sekuriteite um, om dan na jouself te bevind in 'n gevangenis. Nou Paulus was waarskynlik onder huisarrest geweest. Uh, ons sien dit dat hy kon skryf uh, en hy kon mense ontmoet. Uh, Epafras het hy ontmoet wat van die gemeente afgekom het met 'n liefdesgawe. Uh so daar was bepaalde vryhede, waarskynlik is Paulus na hierdie gevangenskap vir 'n tyd lank vrygelaat, weer gevange geneem daarna en toe is hy natuurlik uh doodgemaak as gevolg van sy geloof. Uh, hy sê dit ook in die eerste twee hoofstukke. Die hele keiserlike wag weet terwylle van die getuienis is wat ek dra aangaande Jesus Christus dat ek myself in boeye bevind. Maar soveel waardering vir Paulus dat hy homself nie uh laat afsit nie, nê. Nee. Ook daar in Filippi uh daai nag toe sing hulle lofliedere en toe val daai boeye af. Ai, kan ons die Here tog vir meer vertrou? Uh nee, ek sê net sê kan ek waar kan ek die sleutels kry? Ons wag tot die ou slaap en dan kyk ons of ons nie iets onder die, die deur kan stoot en sy sleutels kan hak nie. Maar om te dink ek kan die Here loof en prys en dalk val die boeye van hulle arms af. Nou ja, uh mense wat 'n wonderlike wonderlike voorbeeld van geloofsmoed uh vir ons stel. Nou soos ons reeds gesê het, Filippi was ook 'n gemeente wat by tye was hulle die enigste gemeente wat finansiëel bygedra het tot Paulus se se lewensonderhoud en ook in hierdie geval het hulle vir Epafras gestuur, Epafroditus, Epafroditos, né? Nee? gestuur help my om nie verkeerd te sê nie uh, om 'n lieftegawe vir Paulus te neem en uh, maar hy daar siek geword en uh, hy, hy toe hy nou, hy was tot die dood toe siek sê Paulus ek dink dit kom later ter sprake uh, en hy is toe teruggestuur met die brief wat aan die gemeente van Filippi uh, gerig is Paulus was vir 10 jaar nadat hy die gemeente daar gevestig het was hy vir 10 jaar nie weer daar nie en toe ter die gemeente weer besoek die interessante is ek lees gister en mense is nooit te oud om te leer nie inteendeel Hoe langer ik aangaan, hoe minder weet ik. En het betekent dat ik schaam hoe ik eigenlijk weet. Uh, en ik lees gisteren in een commentaar dat, kijk, ons moest maar altijd, en misschien is een van jullie al aan de ene kant voorbij, maar ik ken Paulus en zijn drie zendingreizen. Maar die nuwe navorsing dui eintlik dat dit eintlik twee sendingreise is en hier het hy tydens hy tweede sendingreis het hy die gemeente in Filippe gevestig. Daar's nie regtig sprake van 'n derde sendingreis nie want hy het by 'n bepaalde gemeenskap tuis gekom en vir 'n lang tyd daar gebly. En dan sien na 'n volgende plek toe en daar het hy vir 'n lang tyd gebly. So hy het nie dieselfde reisenergie gehad soos wat hy bijvoorbeeld met die eerste en die tweede sendingreise gehad het nie. Nou die tweede sendingreis was die bedoeling was dat hy die gemeenskappe sou besoek waar daar reeds gemeentes en bedieninge van die grond af gekom het. Dit was toegewees dat ehm um, die man van Macedonië vir hom sê kom oor en kom help ons. Nietemin Kom ons lees en ons kyk uh, uh uh ons ons lees so 'n klompie verse en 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 dan gesels ons daaroor en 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 uh, uh, hierdie die die inhoud van hierdie materiaal is nou weer 'n bietjie anders. So dis dit gaan oor lewenskwaliteit en dit gaan oor geloofskwaliteite. Dit gaan oor hoe dat gelowiges hulle in die wêreld moet orienteer en 'n klomp dinge. Laat kan net ook sê in volgende week gaan ons daarbye uitkom of met die weskennie week daarna. Dis ook Paulus se blydskapsbrief, né? Nee er uh, baie middes van moeilike omstandighede hy sit in die tronk maar nie minder as 15 keer blyke gee en melding maak van blydskap wat hy self belewe en wat die gemeente moet en kan belewe en daai daai crescendo van Paulus se blydskapsboodskap is in 4 vers 4 nê nee? uh, verbly julle in die Here en and, and again i say rejoice rejoice in the Lord always nik en jy lagie Nou ja, kom ons kyk om Filippense 4 vers 4 sê verbly jou in die Heer. Filippense 4 vers 4 sê verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Maar nou goed, ons is nou by vers 1. En die opskrif van die gedeelte is die ware geregtigheid. Ek het dit vir julle afgedruk as julle sommer net en sommer net 'n bietjie asem awesome geskep tussen die verskillende verse dat ons net makliker kan lees en so aan. Paulus wat skryf, hy sê: "Verder, my broers, wees bly in die Here." Weer daai blydskapsboodskap. Om dieselfde dinge aan julle te skryf is vir my nie moeite nie en dit gee vir julle sekerheid. Ek luister veraloggend na iemand wat sê dat mense soms geïriteerd raak en ek dacht toe oor myself en dis ook van my waar dat ou geïrriteerd raak met dieselfde evangeliese waarhede, uh, Bybelse waarhede, maar ek het daai goed al gehoor. Ek het dit al gelees. Die dominee het my vanoggend niks nuuts gesê nie. Het jy al daarin gehoor nie? Die dominee en ek hou ook daarvan. Ek is 'n uh, my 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 ehm uh, strengs input. Ek kan nie genoeg input kry nie. So ek is altyd besig om in te neem en so aan. En so ek luister met daai oor nou enige boodskap enige watson om te sê wat is nuut wat het ek die eerste keer nou raak gehoor ehm um, en wat met ander woorde my verstaan verstaan van die saak verder kan komplimenteer en so aan ehm um, en en ek dink vanoggende aan hoe maklik die evangelie naamlik van Jesus wat vir ons aan die kruishout gesterf het en begrawe is hoe maklik dit vir ons al, as as dit ware algemene kennis word dit word vir ons dis deel van die ruimpie né? Nee? Maar die wonder daarvan gryp ons nie meer aan nie. En en jy hoor dit en jy of jy lees dit en jy lees behoor dit want jy weet nou al Paulus gaan nou weer sê Christus Jesus is vir ons gekruisig, hy wat sonder sonde was. Waar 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 waar. Ehm um, Filippense 2, daai gedeelte, hy wat, wat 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 van ewigheid af by God was, het s'n bestaan op God gelyke wyse nie beskou is. Het jy dit nog nie gesien in Johannes? Ja, ek in hierdie gedeelte, né? Nee? Ek te wel die gees van die Here werk jy so dat hy ons praat van 'n dik narrative. Dit beteken die narratief, die boodskap word in la in jou gelê tot hy gefestig is en selfs daarna. En wat is dit wat vir jou my deerdra wanneer ons in 'n krisis is? Dan is dit dit wat in my gees gedeponeer is. Daai goed wat ek self gesê het, maar ek weet dit. Maar skielik kom die gees en hy haal daai goeders uit, daai skat uit en dit word die ding wat vir jou deurdra. En so ons moenie uh, dis baie sinvol. Paulus sê dis baie sinvol om uh, om om 'n ding maar weer en weer te sê. En hy sê ek ek, ek sê van hierdie goeders in verskillende van my briewe maar as nie vir my 'n probleem nie, is goed vir julle. En uh, soos die persoon wat ek vanoggend luister sê, die advertensiewese werk presies met daardie beginsel. Julle as daar dan goeders is wat my frustreer en dit pas weer aan by dat ek gou verveeld raak, is hierdie advertensies. Mensdom Julle as ek nog 'n eldsourins. Kies, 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 kies ek mag net sê nie in groot waardering vir die fenominale sukses wat eh uh, mense behaal. Julle daai tande advertensie, dit lê vir die hele Suid-Afrika se monde is geïnfekteer want hulle almal kan niks kout inkry nie, dan dan pyn dit tot binne in hulle klein klein brein of en so aan en so is daar 'n klomp daai dame van ma, die ma wat 'n hoofpyn het nê nee, jy ken hom hy is jy kan nie glo en adsortensiekoste is verskriklik duur nou ek sal weer by sy spore wees waar so ek o oh, dit dit irriteer my grensloos maar as ek checkers toe gaan of apteek toe gaan en ek soek iets vir my hoofpyn hansen ek soos ek wat is daai ding nou weer wat daai daai kan nie met die kleintjie wat nou een gedrink het vaar en soaan wat is daai goetes nou weer nê nee? um, ons soek versekerings o ja nê nee? hierdie ouens gee vir jou geld as jy uh, as, ijs, uh, as jy 'n beter kwotasie kry byvoorbeeld of wat ook al wat ook al nê nee? so dis daai daai beginsel is nie 'n slegte beginsel nie alhoewel dit 'n ou baie tydjie onrustig kan maak dan kom paulus en hy skryf in die tweede vers pas op vir daardie dwaal leraars Pas op vir daardie mense wat kwaad stig. Pas op vir daardie betekenislose besnytnis. Nou Paulus gebruik baie sterk woorde wat nie in die Afrikaanse teks so mooi uh, vertaal word nie. Ons sal so, maar hy verwys na hierdie dwaalleraars as honde. Uh hy hy het geen geen uh empatie met hulle nie. Uh hulle het en in hierdie mense het het letterlik vir Paulus van gemeenskap tot gemeenskap agtervolg. En dan het hulle daai hulle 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 hele redingfoering was voordat jy 'n Christen kan word moet jy eers 'n Jood wees. So jy moet eers die besnyding ondergaan en dan kwalifiseer die feit dat jy die besnyding ontvang het kwalifiseer jou dan om uiteindelik 'n Christen te word. En hulle het die, die lewe vir Paulus baie baie moeilik gemaak. Dit is interessant, lees ek ook iewers dat dat nie in hierdie brief is daar nie een plek waar die woord apostel gebruik word nie. Paulus verdedig nie soos in die ander briewe sy apostelskap waar mense sy apostelskap ernstig bevraagteken het nie. Ehm um, maar hierdie ouens was altyd in so drie keer agter mekaar pas op, pas op, pas op vir hierdie mense wat met ander woorde in dit gaan oor twee goeters, ook as ons 'n bietjie verder gaan lees. Dit gaan oor herkoms. Nou eintlik gaan dit oor herkoms en dit gaan oor ehm um, uh, en oor die besnydning née want ek bedoel jy moet 'n Jood word en jy moet jouself laat besny. So jy kan nie net 'n Jood wees nie, jy moet ook besny wees, dis hierdie twee dinge. En Paulus gebruik eintlik die woord 'n ander woord vir besnydenis, dis eintlik 'n versnyding. Hy sê dis eintlik 'n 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 verminking. Dis 'n geestelike verminking wat hier plaasvind. Deur wanneer die die die, die, die teologie as ek die woord teologie kan gebruik, die boodskap a, wat hierdie mense dra alle maak mense weer slawe. Jy't net vry geword en nou is jy weer terug met anderwoe by wat hy noem daai betekenislose besnydning. Want in Christus Jesus het, het daar 'n nuwe verbond en alle alle bloedoffers het met die verskyning van Jesus en sy kruisiging het opgehou. Die besnydnes, die offerandes in die Ou Testament, alles wat met bloed te doen gehad het, het opgehou die dag toe Christus sy bloed gestort het. En daarom gee hy vir ons in die Nuwe Testament 'n ander teken gegee, 'n nuwe bloedige teken, naamlik die doop en die nagmaal is die twee sakramente wat ons vier, maar uh, daardie versnyding, daai besnyding, dit is afgehandel. En natuurlik die Ou Testamentiese bedoeling met die besnyding is, is dat dit 'n sakramentele, 'n um, aflegging is van dit het 'n simboliese geestelike waarde, die aflê met ander woorde van die natuurlike mens, van dit wat verkeerd is. Um, Maar in Christus Jesus het ons deur die doop, is dit ewentegs is dit 'n simboliese handeling dat ek lê en al verstaan ek niks daarvan nie, maar ek groei in daai waarheid op. Vir my is die doop is vir my so 'n wonderlike ding. En dit is altyd so lekker om met mense te praat oor die doop. Al hulle sê ja, maar babietjies kan nie antwoord nie. Sê ek ja, dit is so Maar ehm um, het jy al vir 'n babatjie, jyle babatjies, het jy kleinkinders? Ja, ons het toe ou tou sê ou tou net 3 maande. Het jy al vir hom gesê hy's vir hom lief? Ja, o, oupa is so lief vir jou. Wat het hy toe gesê? Nee, hy het dit iets verstaan, niks verstaan nie. Het jy toe gesê, o, wag 'n bietjie, die babatjie verstaan nie my liefde nie, ek trek dit terug. Hierdie liefde tel nie, want hy verstaan niks daarvan nie. Ek moet eers wag tot hy 7, 8 10 jaar oud is want ek het vir die eerste keer gaan nik vir hom sê ek is lief vir hom want hy verstaan niks. Ek het nie sy toestemming nodig om vir hom te sê ek is vir hom lief nie. God het nie ons toestemming nodig om vir ons te sê ek is jou lief nie. Soos in 'n ouer huis, van kleintyd af skep die ouers 'n konteks, 'n atmosfeer van liefde. Nou word daai kleintjie in daai atmosfeer groot en hy eien dit al hoe meer toe. Hierdie is my huis, my mamma, my pappa. Hulle sorg vir my. Hy word groot in, de, in dis wat die doop doen. Die doop skep 'n atmosfeer van sekuriteit waarbinne ons kinders groot word want ons is verbondse ouers en ons leer ons kinders wat beteken dit om in 'n verhouding met die Here te staan. In elk geval, so hierdie eksterne ehm um, en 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 ek dink nou maar net, ek het nogal gedink toe ek 'n uh, bietjie oor nagedink en swaan. Jy het dit ontstel mens baie En daarmee weer ek wil ek dit met groot respek sien toe nou mense wat ander standpunte het. So mense mag ander standpunte hê. Maar 'n mens moet daarom 'n mens moet daarom ook ver, verantwoord jouself kan verantwoord. Nou maar maar, maar die gemeente daar is daar's nou weer 'n klomp gemeentes in Namibia wat doleer. En in Suid-Afrika is daar verskeie gemeentes nou doleer beteken met ander hulle is in 'n proses van rou. Uh, waar hulle hulle voortgesette lidmaatskap van die NG Kerk as gemeentes heroorweeg. En daar sprake van eie synodes en dies meer. Nou benewens natuurlik die een groot saak van selfde geslag verhoudinge, wat ek kan verstaan dat mense dalk bepaalde ins van maar dan sou word gesê die NG Kerk ontken die maagtelike geboorte die NG Kerk verkondig nie meer die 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 woord van die Here. Die NG Kerk glo nie in die bekeering nie. Die NG Kerk dan dink ek hele ouens ek is amper 40 jaar in die NG Kerk. Ek het nog nie 'n plek raak geloop waar ek dit gehoor het nie. Nie hierdie gemeente nie. So dan wil ek sê maar maar, maar vat my dan moet nog 'n naam wees. Vat my na die oud toe, na die gemeente toe wat gesê het. Nou daai een dammetjie het nou na God verwys as in 'n in 'n 'n vroulike idiome en dit was nou verskriklik geweest maar weet jy die Bybel sê God is ook 'n moeder. God is nie geslachtlik nie. God is nie man of vrou nie, God is gees. Nê? Nee? Ek kan nie God rediseer. Op geen manier kan ek hom rediseer nie. Hy is die onverstaanbare, die ondeurdringbare, die ondefinieerbare. Wat in Christus vir ons iets kom gee wat ons kan vashou en iets om te verstaan. Maar God is groter, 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 groter as al die bladsye in ons Bybel. En jy sal nog baie bladsye geskryf het, dan het ons nog nie eens begin om ons hom te om te identifiseer nie. In elk geval so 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 in in sommige laat ek sê soms gaan dit oor ander dinge. Julle julle sal onthou die kerk waar ons groot geword het. O, ons het allerlei goeders gehad, nê. Nee, jy moet 'n hoed dra, jy moet 'n mantel dra. O, en hier dieselfde groot liefde Ooh, dit ek daag as het sonder 'n baadjie toe ek net hier in die gemeente gekom het. Jong, Charlie, jy onthou, oom Jorry, was hy kwaai geweest? Ooh, Jorry het my aangetree en oom Jorry was 'n liefelike mens. Daar's nie fout met oom Jorry nie. En so met verdrag het ons mekaar se harte ook leer ken, so dan. Ooh, maar oom Jore het my reg gesien. Ek het daar gesit in 'n kerkras vergaaderd en ek net hier gekom en ek het net 'n baadjie aanget, wel 'n das maar nie 'n baadjie nie. Jy sou nie rinks vergaadering bygewoon het sonder 'n baadjie en 'n das nie, nê? Nee? En 'n klomp sulke dinge. Julle aan die einde van die dag, het dit enigiets gedoen aan ons heiligmaking, aan ons verstaan van die evangelie? Kan ons enige van daai eksterne dinge gaan aanbied vir God en sê op grond hiervan moet ek die ewigheid kan beerwe. Daai goed maak vir hom niks saak nie. Sou jy in daai dae met 'n kortbroek kerk toe gekom het. Né? Nee? Sou 'n vrou sonder hoed gekom het. Ag ek prys die Here dat ons ook gegroei het. Ek gesels gister uh met met ek het gister 'n program gedoen met Jan de Wet en met Asker Erensberger. Onthou jy vir Asker? Ek kry sommer hoendervleis as ek aan Asker dink wat hier het Asker en ons baie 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 keer geregestaan uh in met Wanda Wanda Bam wat nou by Kaapse Kantsel is en met um Piet Smit en, uh, en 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 daarte het hier in die tyd van Jan de Wet en so het hy daar 'n golf in Suid-Afrika gebreek van veral Afrikaanse geestelike musiek. In die Engelse wêreld was dit al 'n bietjie meer aanvaarbaar, maar wat Afrikaanse gemeentes en kerke betref, jy lê onthou nê, nee, uh uh hoeveel weerstand en opstand daar was. Um 'n gitaar in die kerk. Jan de Wet, ek sê nog gister Jan en jy met 'n gitaar voor die voor die kansel. Hy sê nie op die kansel. <laughs> jy weet. En so ons het 'n bietjie gesels oor daai dae en hoe het die wêreld nie verander nie, nê? Nee? Verandering het it's changing the, the game, dis onverwendbaar. En ons almal se eerste reaksie teenoor verandering is ek wil niks daarvan weet nie want dit bevraagteken my verstaan. En ons is so gesit in ons wee, nê? Nee? Ek het so klaar besluit oor die lewe wat reg is, wat verkeerd is, wat aanvaarbaar is. En ek wil nie geskit word nie man. Moenie moenie golwe veroorsaak nie het hy oudelik vir my geseene gemeente in daar Pretoria waar ek 'n proponent was. En hy sê dit, dit gaan rustig in die gemeente. Moenie nou golwe maak nie. Jy, jy weet jy, jy dit, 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 dit is nou rustig hierso. Maar maar die evangelie maak ou nie rustig nie hele. As ek hier Filippense lees, as ons Markus gelees en Johannes, dan ervaar ek, ek Ek, en dis dit is ek voel glo dit is 'n geheiligde onrustigheid want ek weet jare ek is so ver om te groei ek het soveel om te leer ek is nog so ver van daar af gelukkig sê Paulus dit ook hy sê nie dat ek alreeds het nie maar ek gryp daarna nê nee, uh, om dit 'n werklikheid in my lewe te maak maar ons moet 'n bietjie loskom en vir ons self ook vra in watter mate is ek so nou moet ek sê nou jy weet nou dat ek oor 40 is Uh vo, <laughs> voel ek dat ek nou nie oor alles meer gegeplawe ge, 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 word nie. Dit is so, nê? Daar is seker goed wie sê luister nee wat. Na 40, ek sê altyd na 60 is nik sonde nie. Ek bedoel, wat kan jy nou na 60 doen wat sonde is? Paul <laughs> ja ek grap sover hoor. Nou nou is dit die grootste moeilikheid maar as ek met so met die ou tannies praat, homs so, gaan sê ek, uh, jy weet jy kan mis nie so alleen deur die lewe gaan nie die ou tannies nê. Hulle kryf jou man, jy hoef nie te trou nie na 60 is geen sonde nie. Haai dominee. <laughs> nee, ek grap so. <laughs> da's ja. Ag en dit die bedoeling was eerbied. Die bedoeling was eerbied vir die Here, nê. Nee, maar dit is ook daai eksterne dinge wat ons aanhou en nou dink so ehm um, dink oor die ou mense wie ek sê so dis nie sonde nie. Ek dink ek het ook al vir julle vertel maar dit daar's mos 'n sulke goedjies wat vir jou altyd bybly en hier in hierdie gemeenskap het ek 'n ou oom in tannie getrou. Ehm um, en die tannie en die oom amper in fyf die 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 oprit na die woonstel toe waar die oom geloop het en die sy woonseval altyd weer gebly het amper dood gery en dis hulle mekaar ontmoet het en hulle toe getroud. Die oom was bietjie ouer as wat die tannie was maar altyd was nou al goed bejaard geweest en so. En ek sê by troues rykie mos altyd jorde fire for men and jorde fire for women maar daai al wat jy gery het was die peat. <laughs> maar nee ja, hoekom nie nee? Uh, maar miskien wil hierdie teks net so ons ook vra in die wil jy gedeelte van ons sê in watter mate het ek vrygekom van die goederes waarna ek so verbind was ek ek, ek kan nie daarvan wegkom nie. ek is nie bereid om dit prys te gee en swa so nie maar ek kan ten minste sê ek het daaroor nagedink ek kan dit substansieer dis nie net sommer net 'n persoonlike oortuiging wat geen basis het nie en vir al die gesprekke rondom die enstowwe en alles kan so baie keer net gebaseer wees op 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 subjektiewe uh goeters veral met Covid daar baie dit gaan oor jy het objektiewe kennis nodig en dit is wat die wetenskap gee. En die wetenskap is nie uh te teenoor God nie. Die wetenskap en wetenskapsbeoefening is deel van die opdrag wat God aan die mens gegee het aan die begin toe hy vir Adam en Eva gesê het, maak hierdie wêreld onderwerp hierdie wêreld, maar nie soos in misbruik dit nie, maar maak dit bewoonbaar en is wetenskapsbeoefening ook die gawes van die wetenskap uh en en, die, en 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 die van die wetenskap is gawes van God. Is gawes van die Here. Jy gaan 'n bietjie gaan kyk op gister se ehm um, en uh, gister se netwerk. Mens kyk maar sien net netwerk 24 op jou internet en dan gaan kyk jy maar net dan sit jy net daar. Ehm um, uh, uh Michael Mol en uh, dan verwys Michael in daai spesifieke stuk wat hulle met hom het in Swan oor die groot griep epidemie van 1918, die pokke, die ensewoords ensewoords alles het gekom met 'n vaksinne. Vandag dink nie eers daaroor om jou kind nie te vaksineer teen sommige van daai kinder siektes en so nie. Nou, miskien was daar ook rondom die ontstaan daarvan maar bekommernis, maar vandag uh, het dit 'n veilige wêreld vir ons geskep. Elk geval Kom ons gaan ons so 'n stukkie aan. Dan sê Paulus: Ons het die ware besnydnis, nê? Nee? In die Engels sê hy we are the true circumcision. Ons het nie net die ware besnydnis nie, ons is die besnydnis. Ons identifiseer so. En hierdie besnydnis is 'n besnydnis van die hart, nê? Nee? Dis die besnydnis van die innerlike mens, van die geestelike mens. Want ons het, in die besnydnis word iets afgelê en ons het in die geestelike besnydnis het ons 'n breek gemaak en afstand gedoen en dit is wat in die doop ook versemediseer word. Afstand gedoen van dit wat ons van God vervreem en bly vervreem. Ons wat God deur sy gees dien, ons wat ons op Christus Jesus benoem beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. So 'n groot gedeelte van hierdie teks in hoofstuk 3 gaan juis oor die die uiterlike dinge en Paulus gaan nou vertel van homself. As hy sê as mense dan op uiterlike dinge wil vertrou, dan Wou, ek het a, ek het vir jou 'n 'n CV wat skrik vir niks. Dis wat Paulus sê, nê? Nee, ek bedoel, ek bedoel Paulus sê, kom ek vertel julle oor my CV. En as hy sy CV opgenoem het, dan sê dit beteken zults. Beteken niks. Ons word so beïndruk deur mense se CV's en ons selfs ons eie CV's, nê? Nee? En ons wil teruggaan want dit bied vir ons sekuriteit maar hulle hy hy in Afghanistan en uh, watter ander land in die wêreld ook al bewys vir ons en Suid-Afrika en die wêreld bewys net weer vir ons. Insidentieel, ek weet nie of julle weet eh uh, daai dame van Plant World ehm um, Verskoning. Plantpark, wat is haar naam? Eh uh, Prinsloo. Prins Willem Prins Martin. Hy is ook oorlede aan COVID nou. En so ons bid ook vir mense wat in ons eie verwysing, sal is daarby Dominkali in die kerk en ehm um, So en en hulle hulle was vir ons goed want hulle het vir ons baie regtig gehelp met die parkie ook met sommige van die speelapparaat en sulke dinge. So ons hart te gaan uit na daardie mense toe. En dan kom hy en hy sê ons het die ware besnuydes, ons wat God deur sy gees dien. Ons, ons het die ware besnuydes. Ehm um, eh uh, ons wat God deur sy gees dien. Ons wat op Christus Jesus vir ons beroem en nie op uiterlike dinge eh uh, vertrou nie. Nou maar ek dink kom ons gaan tot daar. Is dit all right so met julle? of voel jy ons moet deur druk na merig toe. Nê, nee, nie noodwendig nie. Nee. So kom ons laat dit daar en uh, dan uh, en en dan kan jy hele gerus by die huis neem hierdie ingemaak aantekeninge, ehm um, gaan kyk na struktuurmerkers. Ons noem dit struktuurmerkers. Dit is begrippe wat meer as een keer in die teks voorkom. Byvoorbeeld jy gaan kyk byvoorbeeld besnydnis, besnydnis, dit is 'n woord wat twee keer voorkom. As jy gaan kyk na byvoorbeeld na bate, waarde, waardeloos daai goeders wat saamhang dan kom jy kry jy so met anderwoorde 'n nukleus rondom iets wat rondom Paulus sy gedagtes uh, gaan bou en so aan en dit maak dit ook lekker uh, as mense die teks op daai manier gaan lees. Ons bid net weer Here baie dankie weer eens vir die wonderlike woord en uh, dat ons ook uh, sommer net gesellig saam met mekaar kan kuier, kan dink oor die lewe soms met 'n traan, soms met 'n glimlag, soms jare met 'n uh, kop skuddend oor ons eie onvermoë, ons eie halstarrigheid, ons eie uh gebrek aan onderskeidend, Here, ons blindheid. En dit is by ons almal. En ehm um, wanneer ons lees, Here, dat Paulus sê ons het die ware besnedenis, ons wat God deur sy gees dien. Dan bid ek Here dat dit 'n groter en groter en groter werklikheid in ons lewens sal wees en word dat ons God deur die Gees dien en dat ons die besnydings van die hart wat U teweeggebring het in ons lewens dat ons dit werd mag wees dat ons mense van integriteit mag wees en dat ons U nie sal teleurstel en U saak sal skade doen nie. Dankie Here dat alles wat ons met mekaar gepraat het in 'n gees van liefde is. Ons ons is almal saam met mekaar op pad. Ons soek na die pad. Ons weet nie altyd waar die pad is nie. Ons het nie gearriveer nie. En uh daarom het ons mekaar lief verdra ons mekaar dra ons mekaar se laste. Uh ons dink op 'n besonder aan mense in hospitale, gesondheidswerkers. Here, toe ek gister so met Dr Angelique gesels het, daai ander professor en ek, ons luister na die getuienisse van daai drie mense toe sê uh, Dr Angelique in die dokters dit wat jy vandag hoor Dit is wat die dokters elke dag beleef. Daai geweldige trauma en die verpleegsters en die personeel. Elke elke dag word hulle met hierdie hartseer werklikhede gekonfronteer. Daarom bid ons vir ons medisy. Here dat U vir hulle genade sal bewys, die ondersteuningspersoneel by hospitale en tuisversorgingsplekke dat U genade sal groot wees. Normos dankie daarvoor. So eer ons eer U, ons prys U in Jesus se wonderlike naam. Amen.